Die snoeimetodes vir perskes en nektarines is baie dieselfde. Perskes en nektarines word gesnoei tot of 'n informele kelk of 'n twee-layer priel, ook bekend as 'n vrugmuur, terwyl die enkele layerstelsel uitgefaseer word. Die eerste stap is om beskadigde takke te verwyder. Daar is dikwels takke wat deur die wind of swaar oes gebreek word en dit moet eers verwyder word. Perskes en nektarines dra slegs aan 1 jaar oue lote. Dus wil jy soveel 1 jaar oue lote as moontlik hê en soos met alle vrugtesoorte is die inlaat van lug tot alle dele van die boom belangrik. Daar is twee vorms waarin perskes en nektarines gesnoei word. Die eerste is die Spaanse 4-layer kelk wat 4 sterk layers het. Die tweede is 'n vrugmuur wat teen 'n plat, regop traliewerk gestut word met 2 layers uit dieselfde stam ongeveer 'n meter uitmekaar. Perskes en nektarines dra vrug aan 1 jaar oue lote. Die vrug ontwikkel uit enkelblomme wat in laterale reproduktiewe knoppe op 1 jaar oue lote gedra word. Nadat die strukturele takke geïdentifiseer is, is die doel om soveel moontlik 1 jaar oue lote so na as moontlik aan die strukturele tak te verkry. Sodra die loot sy oes gedraai het, sal dit nie weer dra nie en word dit verwyder. Dus word heelwat verwyderingssnoeiwerk aan 'n perskeboom gedoen met die doel om 4 sentrale leierlote te hê met slegs 1 jaar oue hout aan daardie lote. Dit is ideaal dat die 1 jaar oue hout 30 cm lank en nie langer as 60 cm moet wees nie, aangesien 'n loot wat langer as 60 cm is, sal neig om te groeikragtig te wees. Die snoei van perskes en nektarines is geneig om heel maklik te wees. 'n Tak is of 'n strukturele tak of 'n 1 jaar oue loot en die res moet waai. Baie dun 1 jaar oue hout, bekend as vierhoutjies, kan ook verwyder word, want dit put skaars reserves uit wat na die sterker botsels kan gaan indien dit verwyder word. Dit is baie belangrik om so gou as moontlik lig in die boom te kry vir die rypwording van die 1 jaar oue hout. Indien dit nie behoorlik ryp word nie, neig dit om af te sterf. Moet nooit 1 jaar oue perske of nektarinlote top nie, want dit sal afsterf. By perskes word die strukturele lote as die moeder beskou en die 1 jaar oue lote word as die kinders beskou. Die 1 jaar oue hout het al die bloeisels en dit is waar die perskes gebore sal word. 'n Mens probeer die kinders so na as moontlik aan die moeder hou. Hier het ons kinders, kinders, kinders en hulle is so na as moontlik aan die moeder. Dus, om op te som, identifiseer die strukturele lote en probeer die 1 jaar oue lote wat 60 cm lank of korter is, behou. Wel, dis dan al oor perskes en nektarines. Neem asseblief kennis dat ons snoeiprogramme die algemene teorie bied wat met snoeiaktiwiteite verband hou. Pas die inligting by jou eie situasie aan en gesels met 'n konsultant wat jou in jou boord kan adviseer indien jy verdere navrae het.